Nummer 2. Ja. Dit is soek 'n pad. Wat sê ons? Ek weet waar die pad is. Ek dink ek weet waar die pad is. Wys ons. Kom. Johannes 14 vers 6. Jesus het vir hom gesê: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. So, daar's net een manier om 'n kind van die Here te word en net een manier om hemel toe te gaan en dit is Jesus. Jesus is die enigste regte pad. Kom ons gaan. Wow, dis net. Okay. Is nog 'n vers hier agter. Johannes 3 vers 36. Ja, kom ons lees die vers. Okay, Johannes 3 vers 36 sê. Wie aan die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Okay, so Jesus is die enigste weg. Kom ons kyk die volgende leidraad. Ja, almal.